Vandag se skriflesing kom vir ons uit Psalm 55 vers 23. Werp jou las op die Here, hy sal jou versorg. Hy sal nooit toelaat dat die regverdige wankel nie. Verhoudings word oor jare gebou. Mens leer iemand ken, deel jou lewe met hulle en begin hulle te vertrou. Daarom is dit so skokkend wanneer daardie vertroue verbreek word. Die pyn lê nie in wat gebeur het nie, maar in die besef dat iemand op wie jy gereken het, jou teleurgestel het. Dit is die hart van hierdie Psalm. Dawid sê dat hy die aanval van 'n vyand sou kon verstaan. Wat hom breek, is dat dit 'n vriend is. Iemand met wie hy saam gestap, saam gepraat en selfs saam met die Here aanbid het teen hom gedraai. Dit maak hierdie Psalm so eerlik. Die Bybel maak nie asof gelowiges nooit deur ander gelowiges of goeie vriende seergemaak sal word nie. Te midde van hierdie teleurstelling ontdek Dawid iets baie belangrik. Mense kan verander, maar God doen nie. Daarom sê hy dat hy die Here aanroep in die aand, in die oggend en in die middag. Sy verhouding met God word die anker wat hom staande hou wanneer al sy ander verhoudings verbrokkel. Dit is juis in hierdie konteks waar daai bekende woorde kom. Werp jou las op die Here. Hierdie is nie 'n goedkoop troostwoord nie. Dit is 'n uitnodiging aan iemand wie se hart gebreek is. Verraad hoef nie die laaste woord te hê nie. Dit kan maklik maak dat 'n mens almal met wantroue begin beheer. Maar Dawid kies 'n ander pad. Hy laat nie die ontrou van een mens bepaal hoe hy oor God dink nie. Hy hou aan om na die Here toe terug te keer, omdat hy weet dat God verander nie. Dalk is dit waarom Dawid die Psalm afsluit met 6 woorde. Maar ek vertrou op U. Na al die vrae, die seer en die teleurstelling, kom hy terug met die enigste vaste fondament wat nooit verander nie. Wanneer iemand vir jou teleurstel, trek dit jou nader aan die Here? Of laat jy toe dat dit ook jou vertroue in hom beïnvloed? Here, dankie dat U trou nie verander soos mense se nie. Wanneer ons deur ander teleurgestel word, help ons om ons anker in U te vind en met groter vertroue aan U vas te hou. Amen.